Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. Welkom by die tafel. Skuif jou stoel nader. Laat die gejaag van die dag stil word. Die gasheer wag. Ons dink dikwels die hemel is 'n plek, 'n adres, 'n paleis, 'n stad van goud. Maar Jesus verras ons. Wanneer hy sy disippels troos, sê hy nie, ek neem julle na 'n plek nie. Hy sê, ek neem julle na my toe. Die hemel is dus nie 'n bestemming nie. Die hemel is 'n persoon. Dis nie 'n adres nie. Dis 'n gesig. Dis nie 'n paleis nie. Dis 'n teenwoordigheid. Miskien is dit die grootste verrassing van die evangelie. Ons eindbestemming is nie soos wat ons in Engels sê, and they live happily ever after nie. Ons eindbestemming is Jesus self. Soos aan elke tafel proe ons saam aan die gereg. En dalk ontdek jy vandag in die geskrewe teks, in die Bybeltekste om te lees, juis daarin die skat van jou lewe. Die gasheer sit reeds en wag. Proe die brood. Tot môre. Mooi bly.